Wel, goeiemorgen, ek groet jy in die kostbare naam van Jesus Christus, wat ek voor het vanmorgen om saam te kan wees, en dit is hier van Kimberley al waar dit vir jou heerlik, heerlik koud is, maar ek dank God vanmorgen met die wete, al is dit koud vanmorgen, is ons harte warm, ek gaan net so iemand saam met ons hier so op die licht kry, en ja, loof die van die Here, dan kan ons begin. Ek wil solank jy met die Bybel oopmaak by die volgende hoofstuk Romeine. Ek sê ek gaan met Romeine. En dit wat die Here op my hart gelê het, en ek vertrou vanmôre dat die werklik waar groot seën dat ek gaan ontvang en dat werklik waar hierdie woord in die harten op 'n baie besonderse wyse vanmôre net sal aanraak. Loof die naam van die Here. Nou, ons leef in die wêreld wat as ons kyk op ons, dan sien ons dit is werklik de mekaar. Dit lyk of alles net nie gaan soos wat dit moet gaan nie. En dit is dikwels hier wanneer goed verkeerd gaan. Wanneer ons wonder, wat is die regte besluit, en hoe moet ek die regte besluit neem? Nou, wanneer ons gaan kyk na hierdie gedeelte waar ek vanmorgen wil bedien, dan moet ons onsself ook die vraag vra, wanneer ek hierdie besluit maak, hoe beïnvloed dit my verhouding met God? En daarom is die tema van my boodskap vanmorgen, liefde wat ondenkbaar is, liefde wat geen perke ken nie, want dit is eintlik waarna ons allemaal op soek is. Ons is op soek na liefde, ons kan lering gee en ons kan alles oor alles praat, maar op die einde van die dag, as ons nie liefde het nie, het ons niks nie. Want jy sien, liefde is alles, dit is waarom Jesus Christus aan die van Golgotha vir u en vir my gaan sterf het. En ek hou van die Engelse vertaling vanmorgen, en dit is wat ek net graag vir u wil noem, maar ek gaan in Afrikaans in preek. Die Engelse vertaling sê, nothing separates the believer from God's love. Nothing separates the believer from God's love. Daar is niks wat ons kan skei van die liefde van die Here nie. Nou, as ek het so kan stel, is dit, die liefde is time to be unlimited. Time to be unlimited. Nou, tyd wat heeltemal onbeperk is. Nou, ons sit baie keer beperkinge op tyd, en ons sit beperkinge op mense se lewens, ons sit beperkinge op ons eie lewens, terwyl al die goed ons eintlik in die afgrond invat, ons sien eintlik stadig, maar seker, hoe is goed besig om uit my hande uit te gly, en ek kyk rond, en ek val rond, en ek gryp hier na strooihalms, en ek gryp daar na strooihalms, maar dit is Godse liefde vanmôre, wat onbeperkt is. Godse liefde, wat ek verlede week oor gepraat het, 'n toevlugsoord, waarna toe u en ek kan hardloop. Nou, ek wil vanmorgen net hierdie gedeelte lees in Romeine 8. Hy sê, dit is die ding, vers 33, hy sê, wie sal beskuldigings teen ons inbring? Nou, as ons bietjie die woord beskuldiging vat, en ons gaan ontleed om werklik, dan vraag, en ek wil weer die kern daarop sit, hy sê, hoor mooi, hy vraag nie, wie sal beskuldigings teen my inbring nie, maar wie sal beskuldigings teen ons inbring? Met ander woorde,
kom weer daarop neer, dat het nie gaan oor die eie ek nie, maar het gaan oor die lichaam van die Here. En wie is die lichaam van die Here? Die lichaam van die Here is die ganse wereld. Nie net u en ek nie, dis die ganse wereld, nie die gebou waar u sit nie, maar dit gaan oor die mens. Jesus het vir die mens gestap aan die kruishout van Golgotha, dan sê, wie sal beskuldigings teen ons inbring? Nou, as ons gaan kyk bietjie na die woord beskuldiging, dan praat het eintlik van, wie sal druk, pressure, wie sal pressure op my kan sit, wie sal die druk op my kan sit, sal dit omstandighede wees, sal dit siekte wees, sal dit geldnood wees, sal dit my besigheid wees, sal dit mense wees, sal dit wat ook al wees, want dit is waar die woord eintlik alles saamvat, om te sê, wie sal teen ons enige beskuldigings kan inbring. Die uitverkorenis van God, en ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy 'n persoon is wat iewers teruggeval het, of jy is 'n persoon wat iewers afgedwaal het, of jy is 'n persoon wat mense vir jou kom sê, jy is so'n groot sondaar, jy sal nooit die hemel maak nie, jy doen dat verkeerd, die verkeerd, die verkeerd, haal jou oë van hulle af en sit jou oë op die Here, want dit maak nie saak wie en wat dit is en wat met jou gebeur het nie. Die belangrikste is dat jy vanmôre besluit maak om op te staan en te sê, ek kom terug na die Here toe. Nie na mense toe nie, want mense gaan jou net verder seer maak, maar ek kom terug na die Here toe. Wie sal beskuldigings dan inbring teen die uitverkorenes? Dit is die wat regverdig maak. En dan kom hy en dan sê, wie is dit wat veroordeel? Kyk, ons is ons baie vinnig om mense te veroordeel. Ons is baie vinnig om 'n vinger na mense toe te wys terwyl dat 10 vingers of 20 of 30 vingers na myself terugwys. Ek sê altyd vir mense, kyk baie mooi, as jy 'n vinger point na iemand toe, kyk hoeveel wys terug na jou toe. Jy wys 1, maar daar's 3 wat na jou toe terugwys. Daar's 3 wat vir jou sê, kyk na jouself, wat is die 3? Vader, Seun en Heilige Gees, wat eintlik vir jou sê, pas op waarmee jy besig is. Jy's besig om verkeerde goed te doen, jy's besig om verkeerde besluite te neem, jy's besig om mense te veroordeel. Wie mag dan veroordeel? Die Bybel sê, God alleen kan veroordeel. Ons kan beoordeel, maar ons is nie daar om te oordeel nie. God se liefde vanmôre onbeperk, en dit is wat Paulus beskryf, en dan kom hy by die kern en hy sê, hy praat oor die liefde, en dis die vraag wat hy vraag, hy sê, wat gaan ons skei? Wat gaan ons skei? Wat gaan ons skei? En dis die vraag wat hy vanmôre vir jouself moet vraag, want God se liefde is onbeperk. God se liefde het geen beperking in die samelewing, behalwe die beperking wat u daar gaan opsit en wat ek daar gaan opsit. Dit is waar beperking inkom, maar God se liefde is tydloos. God se liefde is onbeperk. Dit ken geen beperking nie. Geliefde, hoor vanmôre die woord van die lewende God. Daar is geen beperking op God se liefde nie. Halleluja, prys die naam van die Here. Sy liefde vanmôre is onbeperk. Dan kom ons dan vraag, wie sal ons veroordeel? Kyk, ons is ons baie vinnig om 'n vinger te wys, baie vinnig om dinge te sê, baie vinnig om
te dink ons is die regter, maar pas op, die dag wanneer die ware regter met jou gaan afreken, maak eerder jou saak met God nou reg. Probeer om goed nou uit te sorteer. Probeer om goed nou reg te maak voordat dit te laat is. Maar ons sit baie keer en ons verwag tot dit heeltemal verby is en dan wil ons 'n vinger wys na mense toe en sê dit is jou skuld, dis die se skuld, dis daai se skuld en ons wil hulle veroordeel. Dan vra hy, wie sal beskuldigings teen ons inbring? Hoor mooi, wat Paulus eintlik hier sou sê is, hy sê, daar is goed, ja, daar is goed wat verkeerd gedoen is, daar is goed wat dalk verkeerd gesê is, maar wie gee jou die reg om 'n beskuldiging teen my voor God in te bring? Wie is jy wat die regter oor my wil speel, terwyl daar net een regter is, en sy naam is bo alle name, sy naam is die lewende, ware God, dan sê hy daar, Christus is dit wat vir ons gesterf het, terwyl mense al beskuldigings ingebring het, en vinger gewys het, kom Paulus, en Paulus vat ons terug, en Paulus sê, dis Christus wat vir ons gesterf het, nie mense nie, so die enigste een wat 'n vinger na my kan wys, die enigste een wat my, as hy my dan wil veroordeel, dan is dit God, want hy het vir my gesterf, nie jy nie, nie jy wat met jou lewe betaal het, het vir my gesterf nie, nee, jy, Christus is die een wat vir ons gesterf het, ja, hy sê ja nog meer nog, maar wat ook opgewek is en sit aan die regterhand van God, waarom nie in die linkerhand nie, waarom sit hy in die regterhand, want jy sien die regterhand van God is die simboliek van krag, geregtigheid, die simboliek van die regterhand van God is gesag, is autoriteit, is heerskappy, alles wat aan Christus toegegee is, is ook nou aan ons gegee, dat ons in die gesagsautoriteit van God kan wandel, te midde van ons tekortkominge, te midde van dit wat mense van ons sê, te midde van dit wat my mense ons veroordeel, te midde van al die beskuldigings wat hulle teen jou wil inbring, sê jy vanmôre, maar dis Christus Jesus, die Seun van God, halleluja, die Seun van die Here. Hy sê, hy sit aan die regterhand van God, en dis ook hy vanmôre, wat vir my en vir jou intree, hy veroordeel ons nie, hy wys nie 'n vinger na ons nie, en ek wil vanmôre vir jou sê, geliefde, dalk sit jy vanmôre daarso, en jy sê, ek kan nie meer nie, dis my laaste, ek wil vir jou sê, die Bybel sê, ons het nog nie ten bloede toe gesweet, soos wat Jesus toe hy begin bid het, en sy hele voorkop oopgebars het, en sy sweet druppels het bloed geword by die inspanning waarmee hy gebid het, oor die saak dat God sy Vader hom sal help, net so staan hy vanmôre gereed, en ek wil hy vanmôre vra, staan op in die naam van die lewende God, en maak vanmôre daai besluit, en sê kom wat wil, in die naam van die Here, sal ek opstaan, en ek sal uitreik na hom toe, want ek weet, dit is hy, wat my sal help, ek weet, dit is hy, wat my nie sal veroordeel nie, ek weet, dit is hy, wat nie 'n vinger na my sal wys nie, halleluja, loko sharabashi kehendere bashababayeto, bendro boshi kesuro, ek breek vanmôre elke band in die naam van die Here, wat deur mense se woorde op jou lewe geplaas het, wat gesê het, jy's 'n mislukking, wat gesê het, jy sal dit nie maak nie, wat hulle self bo jou verhef het, wat op jou getrap het, ek breek vanmôre daai gees van vernedering in die naam van die Here, ek proklameer vanmôre, o shakasaraba shakandro boshababayete, lobo soro boshabuyete, ek proklameer vanmôre gesag in jou lewe, ek proklameer vanmôre heerskappy, autoriteit, oorwinning,
ek verklaar dit in die naam van die Here. Rekoshakandorobosababayete lakondorobosalabayete riasotoro. Ek ervaar die heerlikheid van God vanmôre. Ek wil vir u sê elke owerheid, elke mag vanmôre, jou werke is vernietig. Elke plan wat die vyand smee teen jou vermoor, ek kom teen dit in die naam van die Here, teen elke bose plan wat gesmee is, in die gees vermoor, in die gesagsautoriteit van God vermoor, breek ek die werk van die vyand vermoor, en ek wil vir jou uit, ek wil jou môre roep en sê in die naam van die Here, God se liefde onbeperk vermoor, plus oort vanmôre, waar jy kan veilig wees, waar jy toegemaak kan word, in die liefde van die almagtige God. Nou kom Paulus en hy sê, is ook hy wat vir ons intree. Mense sal sê, hulle gaan vir jou bid. Mense sal sê, hulle tree in vir jou. Hulle bid dalk 'n skietgebedjie van 2 of 3 sekondes en dis verby. Hulle vergeet daarvan. Hulle doen dit nooit weer nie. Maar daar's een vanmôre wat vir jou en vir my intree. Daar's een vanmôre wie se naam bo alle name is. Daar's een vanmôre, hoor vanmôre die woord van God. Daar's een vanmôre wat jou nie sal val nie. Daar is een vanmôre wat vir jou intree by God die Vader. Sy naam is bo alle name vanmôre. Die naam van Jesus Christus. Hy is vanmôre die een wat vir jou wragtig intree. Hy is die een wat vanmôre, wanneer mense beskuldigings teen jou inbring, dan is hy die een vanmôre wat sê, Vader, hier is ek. Kyk na my bloed. My bloed vanmôre het die prys betaal. Wie ook al wat vanmôre wil inbring teen jou, sê vanmôre, daar is hoop vanmôre in 'n hopelose wêreld. Daar is hoop vanmôre in 'n wêreld wat vir jou so de mekaar lyk. Weet ons van baie keer kerk doen, ons sit net vir 'n uur in die kerk, en ek beklemtoon dit weer, jy moet vir jou kerk kry vir jou kerk, geskakel daar in, maar in godsnaam, kry vir jou kerk waar daar lewe is, kry vir jou kerk waar daar oorwinning is, kry vir jou kerk wat jou kan vrymaak, kry jou kerk vir jou, waar jy nie elke week na 'n berader toe of iemand moet hardloop om een of ander beradingskwessie nie, maar kry vir jou in godsnaam 'n kerk wanneer hulle preek, dat jy kan vry word in die naam van die Here, dat jy kan staan in die oorwinning van God, dat jy deurbraak op deurbraak in jou eie lewe en kan kry, dat jy kan leer om self jou verhouding met God te bou en dat jy nie die hele tyd depend op ander mense nie. Halleluja, loof die naam van die Here. En dan kom Paulus. Halleluja, o, prys die Here. En Paulus vra 'n vraag. En dan kom hy en hy sê, wie? Met ander woorde, hy verwys hier na mense. Hy verwys na omstandighede. Hy verwys na situasies wat mense vir jou skep om jou in 'n struik te lei. En hoor waaroor gaan die beginsel vanmôre. Hy sê dan, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Hy vra die vraag, wie sal ons kan skei van die liefde van Christus? Maar ek wil jou vanmôre vra, wat skei jou elke keer van die liefde van God? Is dit wanneer omstandighede jou tref? En is dit wanneer daar situasie is? Dan vra die Here, waar is jou liefde? Ek hoor hoe mense sit. En dan sê hulle, maar God het my verlaat nie, God het jou nog nooit verlaat nie. As daar een is wat het weet, wat het is om Gods verlaatste te wees, is het Jesus Christus, wat uitgeroep het, Eliom, Eliom, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? Hy het hom verlaat, so dat hy kan alleen wees, so dat u en ek aanvaarding by God kan kry, so dat u en ek weer een met ons kan wees. Hy het hom verlaat, so dat hy totaal alleen was, om ons plek in te neem,
want hy kon nie sonde met hom saamvat nie. En die Bybel sê hy het sonde vir ons geword. Hy het sonde aan die kruis geword, sodat u en ek aanvaarding by God kan kry. Hy het in ons plek gekom. Hy het in ons plek kom staan. Halleluja. Weet jy wat, toe ons hom nog nie eens geken het nie, ons het nog nie eens geweet van hom nie, het hy ons nie veroordeel nie. Toe en ek nog nie eens daar was nie, het hy die prijs betaal aan die kruis van Golgotha. Ek wil hy moet vanmorgen hoop skep, want die wêreld preek oor allerhande goed, maar God weet, ons hoor nie meer dat hulle hoop aan mense bring nie. Dus maak hierdie besluit en daardie besluit en daardie besluit en daardie besluit, en allemaal kyk net, hoe kan hulle kom vertel jy, hoe kan jy meer en meer geld maak, en jy moet net dit en dit en dit doen, en hulle het stappe 1 tot 10, 20, 30, 40 stappe wat jy moet doen, en dan gaan die Here jou help, en dan gaan jy meer geld maak, en meer geld maak, nee, kom ek sê vanmorgen vir jou, wat jy moet doen is om God op een regverdige manier te dien en kyk wat sal die Here vir jou doen, want God is die God wat die onmoontlike moontlik maak. Hy sal nie jou rug op jou draai wanneer jy staan in die geregtigheid van die Here nie. Dan kom jy en dan noem Paulus hierdie dinge, want hy is deur dit. Nou dalk is hy nog nie eens deur hierdie goed nie. Dalk is hy nog nie eens die helfte hiervan deur nie. Maar Paulus kom en dan sê hy, verdrukking. Weet jy wat is dit om verdrukking te hê? Weet jy wat is dit om deur mense verwerp te word? Weet jy wat is dit om alleen te staan in die koninkryk van God? En as jy instap by kerke, kyk mense of die aasvoels, daar's 'n gesegde, of die varke jou daar ingedraad, hulle kyk jou met soke lang leepoe aan, so asof, wat soek jy hierso, verdrukking, en wat baie mense nie verstaan nie, dit is 'n manier om verdrukking in mense se lewens toe te pas, om te sê, jy pas nie hier in nie, but I want to tell you this morning, I'm not born to fit in, but I'm born to stand out, I'm born to make a difference no matter where I go, I'm born to be an eagle, and an eagle is somebody that soars alone. Amal het mens sommige nodig, maar daar is sommige wat God geroep het, en ek wil jy vanmorgen op die plek in jou leven kan kom, wat jy sê, Lord, I want to be an eagle, ek wil 'n arend wees wat kan uitstyg, boek aan die omstandighede, want wanneer jy aan God vasthou, sal jy jou nooit begewe of verlaat nie, maar wanneer jy aan mense vasthou, sal hulle jou seer maak. Verdrukking, dit is mense wat verdrukking in jou leven veroorsaak, dit is mense wat jou in situasies plaas, wat jy voel, dit is onmoontlik, hoe gaan ek deur hierdie ding kom, maar ek dank God vanmorgen, dat hy die een is wat my sal deurvat, hy sal my nie begewe, en my nie verlaat nie, want sy liefde dra my, sy liefde beskerm my, sy liefde gee hoop, halleluja, roko, shaka, soko, tolo, bo, shaba, ba, yete, o, riendro, bo, shabo, yeto, hy sê, vervolging, hulle wat my soek, omdat ek die waarheid preek, dat jy hoeveel mense het al te my gekom, kom en te my gedraai, omdat ek die waarheid preek, maar dit is nie waar waar dit gaan, weet jy wat is my die hartseerste, dit is christene, dit is nie eens mense, wat God nie ken nie, dit is christene, christene wat sê, hulle het 'n verhouding met die Here, wat die heel tyd loop, en ander mense veroordeel, wat 'n vinger na ander mense naartoe wys, wat ander mense vervolg, wat kyk hoe hulle ander mense so ondergang kan bewerkstel, kyk hoe hulle met ander mense kan seer maak, dit is vervolging, en dit kom gewoonlik, nie van die sondaar nie, dit kom gewoonlik van hulle wat sê, hulle is kinders van die Here, maar hulle doen die teenoorgestelde. Wat sal ons dan van al hierdie dinge sê, liefde onbeperk, 'n liefde wat nie gekoop kan word, deur goud
goud en silwer nie, maar 'n liefde wat gekoop is met die bloed van Jesus Christus, wat vanmôre vir my en vir jou hoop gee. Hy sê honger, dit was al tyd in jou huis gewees, waar jy ter werklik gelei het vir die evangelie. Ek praat nie van dat jou geld of verkeerde goed gaan gee nie. Ek praat dat jy gelei het vir die evangelie, dat mense 'n stok daarvoor probeer steek het. Dan klim jy Sondag versolg by kansel, maar jy preek asof daar 'n miljoen, 100 miljoen mense in daai gebou sit, terwyl jy daar bo staan en jy weet nie waar gaan die volgende bord kos vandaan kom nie. Het jy al gelei vir die evangelie? Het jy al daai honger dat jy niks het nie? Jy weet nie eers hoe gaan jy die einde van die maand, gaan jy dit of dat moet doen nie? Jy sê vanmôre of my prediker is maklik om daaroor te praat. Nee, ek kom deur hierdie goed, want ek weet wat dit is om verwerping van die kerk te hê en nie aanvaarding nie. Ek weet wat dit is om plekke in te stap, kerke wat ek help, wat dit lyk asof die katte en die honde jou daar indra. Ek ken hierdie goed, ek verstaan hierdie goed. Ek weet wat dit is om op 'n kansel te staan en die woord van God te bedien en nie te weet waar kom my volgende bord kos vandaan nie, terwyl die gemeente daar sit en hulle is vol van hulself, hulle het alles wat hulle nodig het, maar hulle gee nie werklik waarom oor die prediker wat daar bo staan nie, want dit gaan alles oor hulle self. En laat ek vir jou sê, prediker vanmôre, as jy dalk na hierdie boodskap luister of wanneer na hom luister, almal is vervangbaar en hulle is jou vinnig vervang as wat jy ooit in jou lewe kan besef. Die oomblik wanneer hulle jou nie meer like nie, sal hulle mense teen jou opmaak. So wees versigtig om jou hoop nie op mense te sit nie, maar op God te sit. Maar ek dank God vanmôre dat God deur vreemde mense gepraat het, deur sondaars gepraat het, om te onderneem, om te voorsien, want God is God, en hy laat hom nie verskryf deur enige iemand nie, hy gebruik wie hy wil, waar hy wil, hoe hy wil, wanneer hy wil, en sy voorsiening het niks met jou uit te waai nie, want hy doen dit op sy manier, en as hy dit op sy manier doen, wees u en ek om het te bevraagteken, ons bring leerstellings aan mense, God weet, hulle het nie eens 'n idee waaroor het gaan nie, leerstelling, maar hulle lewens het toch nooit verander nie, hulle bly in hy selfde situasie, maar een woord vanmôre kan jou hele lewe verander, dat jy nooit weer die selfde sal wees nie. Waar staan jy vanmôre met betrekking tot dit honger? En dan praat hy van of naaktheid, of gevaar, of swaar naaktheid. Ek is naak geklee, ek staan. Daar was 'n tyd wat hulle Paulus gestenig het, waar hulle hom gegooi het, waar hulle hom dood maak. Ek weet wat dit is. Is niks anders as verwerping nie, waar hy glad nêrens welkom was nie. Maar dan sê God, dit is, dan sê Paulus, hulle gooi hom, hy word gestenig, nie vinnig, 'n mens gevat in sy keel afgesny of, hy word in die elektriese stoel gesit, joep, en daar is hy dood nie, nee, hy word met klippe gegooi, om hom dood te maak, om hom te stenig, gooi hulle om met klippe, en wanneer hy daar lê, dan is daar al wat bid en intree, dan staan hy op, dan sê hy, dit is terwille van julle, wat ek nog nie moet gaan nie, so dit is waarvan hy praat, is terwille van julle, dat God my nog steeds hier hou. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit is terwille van God vanmôre, dat jy nog steeds daar is, om te kan reggemaak. Dit is terwille van God vanmôre, wat ek hier kan staan, en wat ek die waarheid van God kan preek, wat mense kan vrymaak, en ek ervaar vanmôre my gees, hoe jy na die boodskap luister, en God jou vrymaak van jou eie besluite, hoe God jou vrymaak van goed waarmee jy gestruggel het, hoe God jou vanmôre vrymaak. Ons wil ons verantwoordelikheid vir die hele wêreld vat, en ons dink ons kan die hele wêreld red, en ons kan alles doen, maar hoe God vanmôre vir jou sê, doe net dit wat ek aan jou toevertrou, doe net dit, niks meer nie, niks minder nie, doe net dit vanmôre, halleluja.
Loof die naam van die Here. Hy sê soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedoen, is ons gereken as slagskaap. En ek wil daarmee afsluit, ek gaan volgende keer verder aangaan met hierdie gedeelte. Hoor dit sê hy daar, hy sê soos geskrywe is, nie om my ontwil nie, want alles wat ons doen, gaan ons oor my. Alles wat ek moes doen is, I must be the man of the moment. Ek moet in die limelight wees. Dis was net met my, met wie God praat. God praat was met niemand anders nie. As ek nie die antwoord het nie, dan het hy moes nou nie met my gepraat. Maar dit is juist vanmorgen wat ek wil jy moet weet vanmorgen. Jy is net so belangrik soos die persoon vir die Heer vanmorgen. Hy sê, dit gaan nie om my ontwil nie. Hy sê, maar al die goed wat gebeur, gaan om een rede. Hy sê om Godse wil, om u ontwil, nie my wil nie, nie Pietie en Koosie en Kobego en Carisha en wie se wil nie, dit gaan môre oor, om Godse wil, word ons dag vir dag. En ek wil vir jou sê, wanneer jy nie meer vervolg gaan kry nie, moet jy vir jou vra as jy op die regte plek, want die duivel los, en hulle wat klaar op die verkeerde pad is, die vyand worry nie oor hulle nie, hy het nie 'n saak met hulle nie, hy gee nie om wat met hulle gebeur nie, want hy weet hulle is klaar, reguit op pad, die hel toe, maar dis een ek vanmorgen wat sê, ek sal opstaan in die naam van die Here, nie in my naam nie. Hy sê, en vanmorgen te sê, ek sal lei terwille van u naam, Here, nie terwille van mense se naam nie, maar terwille van u naam, dag na dag word ons so slagskape, hoor mooi wat hy sê, daar is 'n slagting, so slagskape, hy sê, dag vir dag, hy sê, om u ontwil word ons die hele dag gedood, daar word dood oor jou lewe gespreek, hoor vanmorgen, sny dit af in die naam van die Here, daar word dood oor jou kinders lewe gespreek, sny dit af in die naam van die Here, die vrou, kom gaan met my soos wat het gaan, dis omdat jy dood oor jouself bring, jou woorde spreek dood, jy beplan die ondergang van ander mense, stop om het te doen, staan vanmorgen op in die naam van die Here, en sê Here, die liefde kosbaar vanmorgen, want jy sien Godse liefde, bedek al hierdie goed, want dit is 'n toevlugsoord vir my, Godse liefde, onbeperk vanmorgen, maar jy kan vanmorgen die beperking daarop sit, deur weg te draai, jy kan die beperking vanmorgen daarop sit, deur te twyfel, jy kan vanmorgen die beperking daarop sit, deur nie reg te maak nie, jy kan vanmorgen die beperking daarop sit, as jy nie wil doen wat God sê jy moet doen nie, dit gaan vanmorgen oor een ding, hoor vanmorgen geliefde in die naam van die Here, ek gee nie vanmorgen om of jy gereed is of jy ongereed is, ek gee nie om vanmorgen wat 'n kerk is nie, ek gee nie om vanmorgen waar jy is nie, ek gee nie om vanmorgen of iemand het die boodskap na jou te volg nie, ek gee nie om vanmorgen daaroor, dit gaan vanmorgen vir my, as een siel vanmorgen kan reg maak met God, dat het ons doel bereik, dan kan jy die liefde van God ervaar, en binnen die liefde van die Here, liefde onbeperk, binnen die liefde van die Here vanmorgen, lê daar beskerming wat gratis is, wat verniet is, daarom dat hy sê, kom net soos wat jy is, hy sê, ons is gereken as slagskape, mense wat jou slag met hulle woorde, mense wil jou seer maak, mense wil jou probeer onderkry, mense wil jou probeer vertrap, maar daar's 'n God vanmôre, dis wat Paulus sê, daar's 'n God vanmôre, hy sê, met al die goed, Here, met al die goed, halleluja, met al die goed vanmôre, hy sê, Here, ek het vrede gemaak, hy sê, laat hulle doen wat hulle wil, laat hulle probeer wat hulle wil, laat hulle sê wat hulle wil, hy sê, maar ek het een plek vanmôre, dis 'n skuilplek waar ek liefde vind, onbeperk, en vanmôre, waar staan die vanmôre, sy liefde is onbeperk, ek weet, ek het baie gesê, maar waar staan die vanmôre, hoe beperk die God vanmôre, in sy liefde,
teenoor jou? Hoe beperk jy hom vanmôre? Hoe beperk jy hom vanmôre? Ek wil vanmôre vir jou sê, kom uit jou gemaksone. Klim vanmôre uit jou gemaksone. Ek het nou die dag geval by die werk, my rug is in so 'n situasie dat ek skaars amper kon loop, maar ek het gesê in God se naam sal niks my onderkry nie, is dit nie. Dit sal my nie onderkry nie. Ek sal opstaan in die naam van die Here. Het ek pyn gehad? Ja, onsaglike pyn. Het ek nog steeds? Ja, ek het dit nog steeds. By more than a conqueror in Jesus Christ, the King of Kings, the Lord of Lords, sal ek opstaan in sy naam, ja, want sy liefde, wat sal my dan skei van die liefde van die Here? Liefde wat tydloos is, liefde van môre wat sê, kom net soos wat jy is, liefde van môre wat sê, ek sal jou beskerm, liefde wat môre sê, dis onbeperk, wat 'n beperking, en ek sluit hiermee af, wat 'n beperking is daar van môre wat jy sit op God se liefde in jou lewe, dat hy nie kan doen wat hy moet doen nie. Wat 'n beperking is daar van môre? Goed in die verlede waarmee jy nou nog sukkel, waarmee jy nie kan deel nie, wat jy nie kan afhandel, wat jy nie meer kan klaar kry, die goed waarmee jy nou nog mee sukkel, terwyl God sê, kry klaar daarmee, halleluja, rekosha, kisoro, kehendra, mashakasuru, preek vanmôre, preek al los in jou lewe vanmôre, en ek verklaar die volheid van God, oor jou lewe in hierdie môre. Ek verklaar die totale heerskappy van die Here vanmôre in jou lewe. Mag jy gaan in die vrede van die Here. Mag jy gaan in die oorwinning van God. Mag jy onthou hierdie week en elke dag liefde wat onbeperkt is, liefde wat tydloos is, maar 'n liefde wat my beskerm. Wat sal my dan skei? Jy moet daai vraag vir jouself gaan vra. Wat sal my dan skei? Kyk, baie mense dien die Here net. Ja, maar hier gaan ek alweer. Ek is soos 'n Airbus. Jy weet, die loopbaan moet lang wees. Kyk, baie mense dien die Here net wat hulle uit hom kan kry. Baie mense wat in die moeilikheid is, hardloop by die Here toe net tot hy hulle klaag help, dan hardloop hulle weer weg. Doe hulle maar weer hulle eie ding. Maar u vanmôre hardloop na hom toe. Hy staan vanmôre en wag. En ek vra jou die vraag, wat skei jou? Wat sal jou dan ooit skei? Daar's niks. Jesus het klaar die prys betaal. Hy sê, daar's niks wat my en jou sal skei van my kant af nie, Jesus se kant. Maar wat is daar vanmôre van jou kant af? Wat is daar vanmôre wat jy doen, wat jy weet? Wat jy vanmôre weet, God se liefde, wat jy vanmôre weet, dit bring skeiding tussen my en die Here. Wat gaan jy vanmôre doen om dit reg te maak? Mag die Here God jou seën. Mag die genade van die Here oor jou wees. Mag die heerlikheid van die Here wat hierdie plek so omvou, mag jy dit vanmôre saam met my ervaar en beleef. Mag God se liefde jou toevlugsoord wees. Liefde ongekend. Ek groet u, gaan in vrede. En mag die Here jou dra en beskerm in daai mooi en kosbare naam van Jesus Christus. Totsiens.